Goeiedag. Môre. Goeiemiddag. Of Aand. Dis hoekom ek sê dag. As jy sê goeiedag, dan is jy die opsie van oggend, middag en aand. Wel, aand. dalk nie aand nie, Nee, maar ek dink dit is nie regtig iets in daai. aand. Maar in elk geval, hallo daar. Hallo. En hallo daar. Môre. Hallo. Daar is hy. Ons is reg vir vandag. Ons is reg. Het julle julle opwarmingsoefeninge gedoen? Yes, ek het lekker gaan burpees en gelunge en gesquat en koeldrank drink en Michelle is baie stil. Ah, is nie asof ek dit vergeet het nie. Ek dink sy het vergeet. Ek dink ook so. Jy moet opwarm. Ons is besig met hierdie nuwe reeks. Wat is ons nuwe reeks se naam? Ek het dit ook vergeet. Oh goodness. Alright, dis The Amazing Race. By die Ah. huis. Oh, okay, so kom ons doen dit saam. Dit is die Amazing Race by die huis. Dis ons nuwe reeks. So Ja. lekker opwarm en regkry om te hardloop. So ons het laas gepraat van moenie in die verkeerde rigting hardloop nie. Ja, Dit is dit. Dit Dis is nie lekker nie. Dis simpel. Dis nie lekker nie. Nee, Nee. nee. So vandag gaan ons kyk waar begin jy? Want met elke ding wat jy hardloop, met elke reis wat jy hardloop, moet jy iewers begin. Jy kan nie in die middel begin of aan die einde gaan staan en tada sien. Nee, dit gaan nie werk nie. So ons moet iewers begin. So, Yes. dit is nou 'n nuwe reeks en nuwe dinge. So kom ons dink eers gou-gou, wat het julle al gedoen of geleer wat nuut is? Cornel. Ek kan gitaar speel. Okay, wys Dis ons. nice. Hy het regtig hierdie tyd geleer om met gitaar te speel. Kom ons gee vir hom hierdie Kom ons gee vir hom die stage. hierdie oomblik. Okay, nee, daai moes nie gebeur het nie. Okay, so dis 'n ding, dis nogals cool. Bro, ek kan dit nie eens doen nie. Ek weet net van daai. Okay, so Michelle, wat het jy gedoen wat nuut of anders of iets is? Ek is wel, ek is 'n student. Waar al wat ons doen is leer, slaap en eet. Verkeerde volgorde, maar Leer, slaap en eet. Maar ek het hierdie dingetjie gevind. Kyk hierso, ek het 'n maatjie gemaak. Wat is sy naam? Of haar? Paddatjie. Para. Well, obvious is 'n para. Okay. Ja. Okay dan, en Michelle het 'n kwakkie gevind. Okay, baie mooi. So, 'n nuwe ding, ek gaan julle leer om iets nuuts te doen vandag vir die huis. Okay, so, wat jy nodig het is 'n bladsy. En 'n Alright. bladsy A4 grootte bladsy, verstaan? Okay. Dan gaan jy, ons gaan 'n kruis vou. Dan gaan jy hom vou, jy gaan hom vou, jy gaan hom so vou, en dan gaan jy hom sny en dan gaan jy 'n kruis kry. Het julle dit? Nee. Ek glad net. Ek dink baie van julle weet al om dit te doen, so kom ons doen gou-gou stadig. Asseblief. Ja, okay, so jy het regtig 'n bladsy nodig. Dan gaan ons hom eers vou, hou vas, hou vas, hou vas. Ons gaan hom vou, dan lyk hy amper soos 'n, as daai ding nou weer gaan byt, gaan ek hom slap. Ek kan nie sien nie. Michelle se para, nou pla ons. Okay, so jy gaan hom vou, lyk amper soos 'n boot, sien julle? Sien jy papier? Hy lyk soos 'n boot. Ja, ek kan nie meer nie. Maar jy. Okay, so dan gaan ons hom vou dat hy lyk soos 'n huis. So daai punt gaan soontoe. Dan lyk hy soos 'n huis. Nou het nee. Nou het jy 'n huis. Wow. Okay, nou het jy 'n huis. Vou. So jy, wat jy doen is daar dan vou jy hom so dan lyk hy soos 'n hoed. Ooh. Lyk hy soos 'n hoed. Nee. In elk geval lyk hy so. Dan sien jy daar is die buitekant. Dan vou jy hom toe. Tjoe. Tjoe. Toe. Toe. So jy, ek gaan jou in jou pad afvoete. Paddatjie, los paddatjie uit. Okay, dan lyk hy so. So nou hy hom net so en dan nou as jy nog nie met 'n skerm mag knip nie, vra jou ma of pa. Maar as jy nou groot genoeg is, nou, dan vat jy skerp. En dan knip jy daai stuk af. En dan kry jy 'n kruis. Is dit verkeerde papier? Dan hou jy die regte papier. Eet En dit. dan as jy hom oopvou, dan het jy 'n 'n kruis. Okay. Ek gaan jou padda verder. Okay, so. Ek sal dit nou nog gou weer wys, want ek dink baie keer maar as jy nie gemis het, sal ek gou nou weer vir jou wys. Dan se kry. So dit is baie belangrik. So ons ry en jy dans het nie daai nou nodig nie. Wag nou eers, die Tara sal dit eet. So, ons begin ons reis, ons amazing reis by die Huis. By die kruis, man. O. Ja, dit is by die huis, maar by die kruis, dit is by die kruis. So jou Tara raas, skrikkelik. Hy is erger as Corne. Ja, nee. So, ons het 'n vers, dis 'n baie bekende vers. Psalm Tara, gaan kry vir ons 'n vers. Ja, okay, ons sal dit gaan kry. Goodness. Fantasties. Ja, Tara nou. Sjoe. Okay, so ons is 'n bekende vers. Ons vers is Johannes 3 vers 16. Want so lief het die God. Kyk, ons gaan dit weer doen. Goed. Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar ewige lewe kan hê. Ja. So Michelle, kom ons doen gou die hele storie sonder die para. Kom ons doen gou die hele storie. Onthou ons het altyd die ding by die sonnaarskool, want ons sê, onthou Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe gaan hê. Kan nie, maar jy's te vinnig. Ja. Is dit? Ewige lewe. Ja. Ja. Kyk of jy dit kan onthou. Julle ah, Onthou, dis nou belangrik. Ons moet iewers begin met ons reis, né? Jy moet, as jy weet wat waar dit almal begin by die begin. En ek gaan jou para voeter. En ons begin is by die kruis. Dis baie belangrik. So ons Baie. beginpunt waar jy inskryf en waar jy By die begin kruis. is by die kruis. So dis baie baie belangrik. Ons moet onthou. Onthou Johannes 3 vers 16, want dit verduidelik hoekom dit by die kruis is. Want Jesus het aarde gekom en aan die kruis gesterf het. So dis belangrik. So, net gou weer eens vir die wat nie gevolg het nie. Hou vas. So, ek gaan jou pad sny. So ons het 'n bladsy nodig, sien almal bladsy? Ja. Ek het bladsy nodig. Dan gaan ons hom vou. Dan lyk hy soos 'n boot, 'n boot, 'n boot, 'n boot, 'n boot. Dan lyk hy so, sien jy? Ah. Kyk, dan gaan ek daai punt na die vinger toe vat en dan gaan hy lyk soos 'n huis. Nice. Ah. Yeah. Guys, ek moet so maak my huis is my gelyk. Hou vas. Okay, I like guys. dan is 'n gelyke huis. Baie gelyke. Verstaan, okay. Dan het jy 'n gelyke huis. Ja. Dan gaan ons hom toevou. So dan vat jy Ja, daai toevou. boonste stukkie en dan vou jy hom Maar ek is toe. so hot. Soort van, Lyk is nie so. reg nie. Hou vas. Dat ek myne net mooi gelyk hierso kan bykry. Sê, lyk soos 'n hoed. Dit is nie reg nie. Dat maar Okay. Dan vou jy hom in. So daai driehoek gedeelte moet aan die binnekant wees. So jy vou hom toe. So Ek kan help. nee, Ah, nee. ah, okay. Nee, moet nie help nie. Ek gaan jou sny. Okay, en dan vat jy skêr, as jy nie mag nie, vra vir mamma of vir pappa. Scared. En dan sny jy, as jy hom so hou, dan sny hom net. Ja, sny hom. Sny, Sny hom, sny hom, sny hom, sny hom. sny, Sny hom. sny. En dan kan hy hom oopvou. Ja, wat? Kom ons doen dit. Nee. En dan vou hom oop. Ja. Ek gaan so. Wow. Dis fyn, dan Klas, as jy nou 'n bietjie ouer wil wees, dan gaan skryf jy daar Johannes 3 vers 16 sodat jy kan onthou waar moet jy hierdie reis gaan begin. En terwyl die son nou daar buite lekker skyn en Michelle nog niks opgewarm het nie, gaan ons haar nou 'n bietjie help om op te warm en te oefen vir hierdie Ah, nee, is okay. Is vir hierdie okay. reis, want Is okay. sy het nog nie baie geoefen nie. So ek dink ek en jy moet haar bietjie Ja, gaan nee. help. Ons moet haar gaan vang voor sy weghardloop. Daar's nog 'n ding as sy weghardloop. Okay, bye, ons sien julle later. Ah!